Vriende, ek het al baie keer in my lewe gesê, een mens moet maar mooi oplet, want baie keer gaan groot oomblikke by jou voorbij, sonder dat jy dit raak sien. Want ons is so gefokus en ons is so besig met 'n klomp goedjies, dat ons partykeer die groot oomblikke mis. Maar dan is daar ook nou die groot, groot geleenthede, wat jy om geen manier kan mis nie. En ek dink een van hulle is juist vanoggend se doop. Die besonderse voorreg, dat 'n boetie en 'n sissie saam hulle kinders kan doop. En dat twee neefies wat 4 dae uit mekaar gebore is, vanmôre hier saam gedoop kan word. Dit is gebeur nie aldag nie. Dit is 'n baie, baie spesiale oomblik, ook in ons gemeente. En daarom vraag ek dat François en Annemart en Pieter en Lorraine vir my na vore sal kom. Moes doen net so. Staan julle daai kant. Ja, so maar net so, dan kan ek julle allemaal in die oog kyk. Dit is vir myself 'n voorreg dat ek so oomblikkie deel hiervan mag hê en dat jy dan die res sal hanteer. Ons weet almal hoekom ons hier so staan, maar kom ons sê dit net vinnig weer vir mekaar. Ons word gedoop omdat God ons en ons kinders liefhet lank voordat ons daarvan bewus is. En die doop gee juist uitdrukking daaraan. Die doop bevestig aan ons dat ons nog steeds deel in die verbond wat God met Abraham en met Isak en met Jakob gesluit het. En die doop sê vir ons dat ons ook deel het aan die liggaam van ons Here Jesus Christus. Op 'n besonderse manier vorm ons deel van God se gesin as ons ons kinders doop. Ons glo dat die kerk vir ons die opdrag het die evangeliese gee dat ons die doop aan ons kinders moet bedien. En dat die doop in die naam van die Vader dan juist bevestig dat ek en jy en ons kinders in 'n nuwe verhouding met God staan. God is nou nie meer ver nie, God is nie meer ons vyand nie, maar God het ons Vader geword. Ons het sy kinders geword. Die naam in Christus Jesus bevestig dat ons juist deur hom verlos is, dat hy vir ons die prys betaal het, dat hy aan die kruis gesterf het, sodat ons en ons kinders uiteindelik God se kinders genoem kan word. En die doop in die naam van die Heilige Gees bevestig dat hy in ons woon, dat hy so deel van ons lewens is, dat hy ons lewens elke dag, op elke manier en oral altyd so wil regeer, dat ons altyd tot eer van God se naam kan leef. Dis hoekom ons hier staan. Die doop is daarom nie in die eerste plek iets van my kant af nie. Dis nie ek wat kom en sê, Here, hier is my kind nie. Dis die Here wat sy hand uitsteek en sê, maar hierdie is my kind. Ek het hom op sy naam geroep, hy is myne. En om daarin gedagtig te gee, en erkenning te gee, doen ons die doop vanmôre. Ek wil vra dat terwyl die twee jongmanne ingebring word, ons net rustig sal sit, en weer na daai mooie woorde van 292 sal luister, die doop is die seël dat ek 'n kind van God is. Die doop is 'n teken en 'n waarborg van God se genade wat vandag nog met ons is, vanweë die verbond wat hy met Abraham al aangegaan het. Om te bevestig dat ons deel van hierdie verbond kan uitmaak en daarin kan deel, is dit nodig dat ons ook vanmôre sê ons glo, want die verbond is bedoel vir gelowiges. En daarom gaan ek vir julle die vraag vra wat by 'n geloofsbelydenis pas, waarop julle as ouers dan net kan ja sê. Glo julle eerstens dat God die Vader die een is wat die initiatief neem in die verlossing van ons kinders en dat ons kinders reeds aan die Here behoort? Twee, glo julle in ons Here Jesus Christus wat aan die kruis gesterf het om uiteindelik ook vir al twee van julle se kinders se sonde te sterf en die prys klaar te betaal sodat hulle vrygespreek kan wees? En glo julle in die Heilige Gees
wat in julle woon, wat in julle kinders woon, en uiteindelik ook hulle lewe so sal regeer, sodat hulle ook, soos julle, tot eer van God kan lewe. Pieter en Lorraine, julle antwoord? François en Annemart? Ek gee vir jou oor, jy is meer as welkom om dan die doop te hanteer. Dit is 'n groot voorreg om ook vanmôre hier te kan staan en saam die twee neefies te kan doop ook en na dit wat ons al twee deur is en ons twee gesinne deur is, is dit regtig 'n voorreg om ook hier te kan staan en in die naam van die Here hulle ook te kan merk as God se kinders. Nou toe julle drie so klein was, Adrian en Luan en Nicolaas, nou Luan was die eerste een van die neefies wat met hierdie water wat in hierdie bak is vandag gedoop is. En ons weet daar's nie krag in die water nie, maar hy was die heel eerste een, so hy is die oudste van die neefies wat met hierdie einste water wat Christo amper vanmôre uitgegooi het. Gedoop is en toe is dit Nicolaas en Adrian en nou is dit Kriege en Janko. Aan Mart Franswy gaan vra dat julle ook vorentoe kom. Kriegenel, dit is my voorreg om jou vanmôre te doop in die naam van God die Vader, Seun en die Heilige Gees. Here, wat 'n voorreg is dit nie om vanmôre ook vir klein Kriege in u naam te kan doop nie, Here. Vader, dankie vir die geskenk wat u vir ons ook gee. Here, geskenke, die grootste wonderwerk ooit. Here, my gebed is ook so dat u ook vir François van Annemart ook die krag sal gee, Here, die wysheid sal gee, die insig sal gee om so ook hulle kinders groot te maak volgens u wil. Here, help dat ons ook 'n voorbeeld sal wees van hoe iemand in Christus behoort te leef. Dankie dat ons dit vir u mag vra, Heer. Amen. Janko van die kerk, ek doop jou vanmôre in die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, wat 'n voorreg is dit nie om vanmôre ook vir klein Janko te kan doop nie, Here. Vader, is 'n voorreg om ook hierdie te deel met al ons vriende en ons familie, Vader. En Here, die gebed is ook dat U vir ons die Heilige Gees sal stuur. Here, om ons as ouers ook sterk te maak, om ons as ouers ook leiding te gee, om ons as ouers ook die krag te gee om die voorbeeld wat ons moet wees, Here, dat ons ook daai voorbeeld sal wees. Here, dankie dat ons weet, Vader, dat U is die een wat elke dag vir ons genade gee. Here, U is die een wat ons elke oggend laat opstaan en U is die een wat vir ons krag en moed gee ook so vir die dag. En Here, daarom bid ons ook, Vader, dat U vir my en vir Lorraine ook sal help. Here, met die grootmaak van ons kinders, laat ons dit sal doen volgens U wil, o Heer. Amen. Ek neem gewees so vir 'n oomblikie oor. Ek moet hom net sê, ek wou water bygegooi het, ek wou nie hierdie weggegooi het. Hierdie het vir my so 'n bietjie min gelyk, toe dacht ek nie, ek sal nog gaan bygooi. Gelukkig te keer jy my daarom net betyds daarvoor. Die doop wat Pieter so pas aan hierdie twee kleintjies bedien het, bevestig ons woord, bevestig aan ons die waarheid dat God sy woord gestand hou. En julle as ouers het die voorreg om dan juist hierdie belofte ook teenoor julle kinders te gaan uitleef en hulle daarvan te vertel. En daarom wil ek vir julle ook nog 'n paar vrae vra as doopsbelofte wat julle gaan maak waarmee julle dan uiteindelik gaan lewe. Ek gaan dit eers net vir julle vra, dan gaan ek dit vir julle vra. François en Annemart, beloof julle dan om vir klein Kriege, soos wat hy groot word, dan ook te vertel en te leer wat dit beteken om gedoop te wees en sodoende deel van God se familie te kan wees. Beloof julle tweedens dat julle vir hom 'n voorbeeld sal wees in die uitleef daarvan, van hoe 'n mens voor God in gehoorsaamheid lewe. En ten derde, beloof julle ook om uiteindelik al God se beloftes vir hom sy eie te maak,
totdat hy op 'n dag die keuse sal wil maak om te sê, ek wil aan die Here behoort, ek wil hom as my Here, my verlosser ken. Julle twee se antwoord hierop? Pieter en Lorraine, dieselfde dan ook vir julle. Die eerste vraag, beloof julle dan uiteindelik om vir klein Janko, soos wat hy groter word, ook te leer en te vertel wat dit beteken om gedoop te wees en sodoende deel te wees van God se gesin en familie? Beloof julle dat julle vir hom 'n voorbeeld sal wees in die uitleef hiervan, hoe mense in gehoorsaamheid voor God lewe, en ook om uiteindelik vir hom al die beloftes van God sy eie te maak, sodat hy uiteindelik op 'n dag kan sê, ek wil die Here kies as my Here en my verlosser. Julle antwoord? Ons het dan nou twee dominees, so ons kan elkeen een gryp, kan ek vir klein Krieger neem, en dan kan die ander dominee die kind vat, oor, wat is jou eie een? Ach, julle ken al ons mooi gebruik hier so, maar vir jy wat daar ook so bietjie by ons kuier vanmorgen, ons het maar die gebruik om die nuwelinge ook bekend te stel. Dis klein Kriege hierdie, en dis klein Janko daai, en hulle gaan die voorreg hê om hier in ons gemeente groot te word, so julle gaat vir hulle baie sien, hulle gaan baie onder julle voete wees, daarvan is ek redelik seker, en maar julle die voorreg om saam te deel in hierdie, in hierdie geleentheid, om uiteindelik ook hierdie doopsbelofte wat hulle so pas afgelê het, ook saam met hulle uit te leef. En daarom is dit maar ons gebruik om vir julle ook as gemeente te vra, onderneem julle, sien julle kans daarvoor, om uiteindelik hierdie pad saam met hierdie ouers te loop, sodat hulle die belofte wat hulle so pas afgelê het, uiteindelik ook kan gaan uitleef. En die gemeente sê allemaal saam? Vir julle nie besonder baie, baie geluk, mag hierdie dag van vreugde en seën vir julle as gesin en as familie wees. Ek kan so my agter sien, hier word groot feest gevier vandag, maar mag dit 'n dag wees wat julle altyd sal onthou as 'n baie, baie mooi dag en 'n hoogtepunt in julle lewe. Baie, baie geluk. Geluk vir julle twee jong manne ook, wat 'n boetie, wat, o, jy het 'n karretjie, is dit sweeties, dit is sweeties, dankie, dankie vir my. Ek jou loon, amper kry ek 'n sweetie vir niet. Dit is nou een typiese opa of oma wat gesê het, as jy soet is, dan kan jy jy soet hee. Jy arme man moet daar met die soet hee staan tot hy soet genoeg is. Pieter, vir jou ook baie, baie geluk en baie, baie seën. Lorijn, vir jou ook baie, baie geluk en baie seën. Julle ken die drills, al die mooie goed hiermee saam. Mag het saam met neefies en niggies en, is daar niggies? Nee, daar is nog nie niggies, nee, allemaal is neefies, nee. Al die neefies, maar al die boeties en sissies, allemaal wat saam kuier vandag. So moet julle net een baie mooi en een besonderse dag wees, baie seën vir julle. Kom ons staan, dan sing ons vir hierdie klompie hier voor, die hele gesinnetjies, sing ons vir hulle die heerlik die Here se seën toe. Baie dankie.